Is jy reg vir die maand of lyk jou maand soos hierdie twee sin? Weet jy hoeveel maande moes ons deurgaan van oetspap eet en sukkel om deur die maand te kom, min ry, stadig ry, dat die hele verkeer ontstel raak net om te bespaar. Net daai besluit gemaak om my finansiële lewe om te draai. So nou het ek 'n outomatiese website en as ek 'n sale op my website kry, byvoorbeeld 'n $300, is dit ongeveer R5000 in my bankrekening. Ek bemark digitale produkte want ek het my eie Done For You besigheid sonder enige maandelikse uitgawes. Ja, ek het uitgawes gehad toe ek opgestel het en van daar af vat ek al die wins vir myself. Skryf vir my Januarie, as jy nie ook jou Januarie soos hierdie katte wil laat lyk nie. Ek gaan vir jou 'n video stuur en 'n PDF. En dan kan jy self besluit of jy jou lewe verder wil verander.